Sê my voorstel aan elke liewe persoon wat vandag na my luister is om jouself tot God te gaan bekeer. Dis my raad vandag. Gaan terug tekenbord toe. Doen self ondersoek. Gaan kry jouself en jou lewe terug op God se vlak. Lewe heilig, God vreesend en met respek vir God se woord. Ons Here is heilig, ons moet ook heilig lewe. Stop al die haat, die vervloekings en die slegsie van mekaar en begin bid vir oplossings in hierdie land. Kom ons sit ons vertroue in God en nie in ikone en politieke partye en valse leiers hier buitekant. Ons krag lê in vas en gebed. Te veel mense luister na hulle self, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. Ons moet luister wat die Here vir ons sê. Dit is kritiek, my liewe broer en suster, dit is kritiek en baie, baie belangrik. Bekeer, draai terug na God toe. Vergewe mekaar, hoor die woord van die Here. As jy ander mense hulle oortredings vergewe, Matteus 6, 14, 15, hoor mooi. As jy ander mense hulle oortredings vergewe, sal jylle hemelse vader jylle ook vergewe. Luister mooi. Maar as jylle ander mense nie kan vergewe nie, sal jylle vader jylle ook nie jylle oortredings vergewe nie. My liewe broer en suster, ek krap partykeer op Facebook rond en op WhatsApp, dan sien ek hoe haat mense, byvoorbeeld meneer Nelson Mandela, dan sien ek hoe haat hulle E.W. de Klerk, dan sien ek hoe haat hulle Jacob Zuma, en hoe haat hulle Ysma Kasule, en hoe haat hulle Julius Malema, en so kan ons aangaan. Weet jy wat, omdat jy in die wêreld vasgevang is. Jy is totaal en al kyk jy alles in vlees, jy verstaan die geestelike aspek nie. Of jy dit vandag wil hoor of nie wil hoor, God het alles en almal geskape. Dit gaan oor wat binnen hulle harte aangaan, binnen siel en geest, waar daar is probleme daar, boom word mos aan sy vrugte geken. Die woord sê Matteus 5, 9, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinder van God genoem word. Jy sê my liewe broer suster, jy hoef hierdie mense wat ek nou vir jou dit as 'n voorbeeld gegee nie te vergewe nie. Jy hoef nie. Jy kan nog verder slegsie en vervloek en bespot en uittart en haat en al die goed. Maar onthou nie, dan kan God jou nie vergewe nie. So jy spaai eintlik jouself. Dis wat jy doen. En op hierdie vandag wat ek vandag vir julle sê, en ek het dit al baie gesê, dat dit wat toegestaan is in 1994, God het van E.W. de Klerk en Nelson Mandela gebruik om 'n land te verenig. As dit nie gebeur het nie, was baie van ons nie meer hier vandag om die story te vertel. Jy sien, is omdat ons dinge kyk deur ons eie oë. Ons verstaan nie, ons hoor nie dit wat ons sê en dit wat ons ander mense oproer en haat. Ons gaan toesit nie met die Heilige Gees nie. Verstaan jy, God, Nelson Mandela, en E.W. de Klerk, was nie God se perfekte wil en keuse vir leiers in hierdie land om hierdie land te lei nie. Hulle was, God het hulle opgeroep nie, maar God het dit toegestaan. Net soos vandag, kies ons politieke leiers en regerings hier buitekant, wat ons agter mense aanloop, omdat hy dieselfde taal as jy praat, of dieselfde velkleur het, nou loop jy om jy stem vir hom, hy staan, maar weet jy wat, een baie belangrike punt mis ons allemaal, ons vra nie vir God vir wie moet ons stem nie, en ons vra ook nie vir God wie is 'n verkose leier, wat hy stuur om hierdie land reg te ruk nie, verstaan jy, die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor, jy moet kan toets, jy moet vir die Here kan vra, Here, daai persoon, en as jy, vertel jy, as jy nou waarlik die stem van die Heilige Gees kan hoor, dan sal die Here vir jou sê wat moet jy doen. Maar omdat ons so die wêreld vasgevang is, en ons eie krag te staat maak, en ons self veraf God, en ons land veraf God, ons grond veraf God, alles veraf God hier buite, dis ook om ons in die gemors sit wat ons sit. Vertel jy definitief, so ja, jy kan maar haat en vervloek en slegs soos jy wil, God het dit toegestaan, hy het toegestaan dat Nelson Mandela en E.W. de Klerk saamwerk, om hierdie land 'n beter plek vir almal te maak. Ja, wat na Nelson Mandela gebeur het, en dit wat ons vandag sien, hulle kan nie pa staan daarvoor nie, hulle is selfde mense net soos ek en jy. Jy kan nie pa staan as mense wat onder jou werk, of wat jou opvolg op die einde van die dag, nie gehoorsaam was. Ons het dit baie sulke voorbeelde in die Bybel ook gesien, van koningskap wat oorgevat is, van Saul af na Dawid toe, van Dawid na Salomo, en ook van Jerobeam, Hiskia, alles. Jy kon sien wat was goeie leiers en wat was slegte leiers. Die Bybel is vol voorbeelde daarvan. En dis wat ek vandag vir sê, ek weet nie van jou nie, luister mooi. Maar ek wil bitter graag vergewe word vir al die foute, die sondes wat ek ook in my lewe gemaak het. En al hoe dit kan gebeur, of jy nou wit, bruin of swart is vandag, luister wat ek sê, al hoe dit kan gebeur, is wanneer jy ander mense ook vergewe, vir die leed wat hulle jou aangedoen het, wat jou seer gemaak het. Die woord is hard en duidelik, vergewe mekaar, vergewe jouself,
Die keuse is in jou hande. God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Ons moet terugkom op God se vlak. Daar's 'n absolute groot verskil. My liewe broer, suster, luister mooi. As jy wil hemel toe gaan, daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse mense en hemelse mense. Dit is twee verskillende dinge, twee verskillende groeperinge. En ek wil vandag vir jou sê, ek het ietsie gebring. Ek het vandag ietsie gebring wat ek graag wil hê jy moet na kyk. Moet dit net kry hierso. Hierso het ek vir jou 'n skinkbord. Sien hierdie skinkbord? En in hierdie skinkbord het die Here vir my klip gegee. Hier's my skinkbord, sien jy my skinkbord? En hier's my klip. En ek wil vandag vir jou sê, as jy sonde sonde is, as jy sonde sonde is, vat hierdie klip en gaan gooi jy die eerste persoon wat jy nie kan vergewe wat jy haat hier buite, of dit 'n politieke leier, of dit 'n geestelike leier, of dit jou vriend is, 'n vriendin, of dit jou man, jou vrou is, jou kinders, familie, werkskollegas, werkgewer, werknemers, ander kleurige volke, nasies. As jy mense nie kan vergewe nie, en as jy reg is, gooi dan die eerste klip as jy sonde sonde is. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, God gee vir my dit om vir jou te kan wys. Weet jy wat? Ons hou daarvan om vingers te wys en te gooi na ander mense toe. Ons hou daarvan om dit te doen. Maar ons vergeet van die foute wat ons ook maak en waar ons ook mense seer maak deur dinge te sê en te doen wat God teleerstel. Die Satan wil hê ons moet rassisties teenoor mekaar handel. Dis wat hy presies wat hy wil hê. Die Satan wil hê ons moet mekaar haat. Die Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê en doodmaak. Dis wat hy wil hê. Die Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad sodat God se skepingswerke mekaar moet vernietig. Dis sy doel, dit is sy plan. Dit kan jy sien hier buite kan die politieke, hoe kan ek sê, al hierdie politieke leiers, hoe kan ek sê, ja, al hierdie politieke leiers en figure hier buite. Jy kan sien hoe ons op die einde van die dag hoe ons sleg en uitgetart word hier buite. Ons sien dit, ons sien wat gebeur en hoe hulle praat en hoe hulle optree en wat hulle ook al, excuse tog my liewe broers, ek moet net hierdie ding terugsit, ek nou afgeval toe ek nou vir almal verduidelik het, ek vra om verskoning. Maar ons sien hoe word ons uitgetart en bespot en van 'n grap gemaak hier buitekant en uitgetart. Elke dag hoor ons hoe sleg ons is. Mense wat nie kan vergewe nie, mense wat lewe in die verlede. Ons hoor van mense wat selfs tot vir Jan van Riebeeck en D.F. Malan en verwoord en Jan Faribe, ons kan sien hoe lewe mense in die verlede. En dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Jy sien, ons moet staan vir geregtigheid en regverdigheid en ons moet as direkte verteenwoordigers van God se koninkryk moet ons altyd die voorbeeld kan stel. Luister mooi die skrif wat die Here vir ons gee. Luister mooi. Romeine 8:5 gee die Here vir my om met julle te deel. Romeine 8:5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. So as jy in die wêreld is, geestelik blind en doof, as jy geniet die wêreld hier buite, vertel jy, dan wie vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar wie wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel jy geestelik dink, as jy die Heilige Gees ontvang, dan die eie ek afgesterf, en Jesus Christus is jou rolmodel, en jy kyk natuurlik deur God se oë na hierdie wêreld, en jy dink geestelik, en jy sien die ware vyand vir wie hy werklik is. As jy glo die Heilige Gees, moet jy kan glo en Satan en sy bose koninkryk ook. As jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, sê ek vandag vir jou, kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie, definitief nie. As 'n swart persoon, soos byvoorbeeld Refem sê, môre by jou kerk instap en sy lewe vir die Here wil gee, wat gaan jy maak? Gaan jy hom verstoot of wegjaag omdat hy nie dieselfde vel kleur as jy is nie? Gaan jy hom wegjaag omdat hy nie volgens jou die hemel werd is nie? Gaan jy hom wegjaag omdat sekere mense van sy volk of nasie ander vermoor, verkrag of besteel of seermaak hier buite? Kom ons vat nog 'n voorbeeld. Usain Bolt wil sy lewe vir die Here gee. Gaan jy hom verstoot of wegjaag? Gaan jy hom haat, vervloek, slegs jy beskinder by ander omdat hy nie volgens jou standaard en wese geskape is nie? Het God 'n fout gemaak? Nee, my liewe broer en suster, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie. Die woord sê, daar's net een wat goed is, en dit is die Vader wat in die hemel is. Jy ken heel duidelik nie jou Bybel nie. Jy verstaan totaal en al nie die hoofrede hoekom Jesus Christus aarde toe gekom het nie. En hierdie wêreld
kry jy goeie swart mense en slegte swart mense. Jy kry goeie bruin mense en kry jy slegte bruin mense. Jy kry ook goeie wit mense en dan kry jy slegte wit mense. Jesus het vir ons geleer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, politieke party, instansie, ikoon of leier, wil ek vandag die volgende sê, luister baie baie mooi. Jy moet weet, jy gaan pa staan voor die Here vir die manier en wyse waarop jy mense gelei het. As jy wil God speel hier buite, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. Duisende mense word jaarliks mislei deur mense wat self dink hulle is God. Mense wat hulle self op troonstoele plaas sonder dat God hulle enigstens opgeroep het. Jy bly 'n mens, nie 'n God nie. Vir elke woord en optrede sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Jy moet al jou leiding van die Heilige Gees afkry, anders is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Die woord sê as een blinde ander blinde lei, val altoe in die gat of in die sloot, hoe jy dit ook al wil hoor. Jy is vals en duisende mense se bloed is op jou hande. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om voor te stap. Moenie soos 'n dwaas aan jouself luister nie, want Satan sal jou, hy sal jou tot 'n val bring. God haat hoogmoedigheid. Kyk waar het Satan opgeëindig, omdat hy nie wou kniebuig onder die gesag van die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Die woord praat hard en duidelik met almal van ons. Daar staan geskrywe, Johannes 3:27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Baie belangrik, Johannes 3:27. Nog 'n skrif, Matteus 23 vers 8 tot 12. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te dien. Wie hoogmoedig is sal verneder word en wie nederig is sal verhoog word. Romeine 10:15 gee die Here vir my. En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Jakobus 3:1. My broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie, want julle sal moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Matteus 13:41 tot 43. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. Dit wat gebeur as die trompet blaas en Jesus kom terug aarde toe. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in 'n brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Alraai, baie belangrik. Mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. So as jy ander mense in sonde laat val en as jy die wet van God oortree, sal jy in die brandende oond gegooi word. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Baie mooi, ek gaan lees daai skrif, Matteus 13 vers 41 tot 43. My liewe broer en suster, hoor my hart vandag. Luister mooi wat ek vandag sê. Skryf dit neer, Kurt Jordaan sê dit. Luister baie mooi. Ek stel nie belang om aan die boerevolk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Zulu volk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Khoisa volk te behoort nie. Ek stel glad nie belang om aan die Britse volk te behoort nie. Ook nie aan die Duitse volk, die Amerikaanse volk of aan die Chinese volkie. Dit is niks anders as wêrelds nie. Alright. Vleeslike identiteite wat deur mense geskep is. Nee my liewe broer en suster, ek wil aan God se volk behoort. Die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. Weer eens sê ek, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. As jy die Heilige Gees ontvang het, 100% seker is jy deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 as jy die Heilige Gees ontvang het. Om Angus Baggin se woorde by die Each Time byeenkomste in Pretoria wat die volgende wees, 80% van hierdie land se mense is Christene, maar nie almal is kommit nie, en dit is absoluut absoluut die waarheid. Duisende mense is mislei deur 'n halwe waarheid wat hier buite verkondig word. Die Satan maak hulle blind en doof vir die egte suiwer evangelie van God.
Die Satan draai geestelike ketangs om mense se voete hier buite. Daar's absoluut geen krag in hulle geloof nie. Wie ook al die waarheid probeer verkondig word, verdruk, aangeval en doodgemaak. Kyk maar wat het met Dr. Johan Heinz gebeur omdat hy die waarheid probeer praat het. Tot vandag toe het hulle nooit sy moordenaars opgespoor nie. Alles natuurlik manifestasies van Satan. Natuurlik, verstaan jy, dit is hoe Satan mense uithaal. Kyk wat het met Jesus gebeur omdat hy die woord van waarheid verkondig het of gepraat het. Hy is gekruisig en deur wie? Deur sy eie mense, natuurlik. Kyk wat het met Stefanus gebeur. Hy is gestenig. Kyk wat het met Jakobus gebeur. Hy is deur die swaard vermoor. Deur wie? Deur hulle eie mense. Kyk wat in beproewings, verdrukking en aanvalle is Petrus, Paulus en nog baie ander apostels deur vir die egte suiwer evangelie van God. Slegte goed gebeur soms met goeie mense. Niks in hierdie lewe is verniet nie, my liewe broer en suster. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook absoluut niks nie. Ek sê dit reguit vandag vir jou. Ek loop, ek het ervaring, ek is 7, 8 jaar van hel vir die werk wat ons vir die Here doen. Ons gaan deur van die grootste beproewings en verdrukking hier buite. Dit is nie grappies, die geestelike riem is nie 'n speelplek nie. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. Nou elke van ons het 'n keuse agter wie hy of sy wil aanloop in die lewe. Die woord leer ons om onpartydig te wees. Dit is Jakobus 2 vers 9. Ek luister net na die Here. Ek doen en maak soos hy vir my sê. Gaan raak stil en vra vir 'n slag vir God of hy die betrokke party, ikoon of leier wat jy so gemaklik volg, opgeroep het. Ek het klaar my antwoord gekry. Gemaak vandag nog seker van joune. Onthou Jesus se profesie oor die eindtye. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. My liewe broer en suster, jy wil nie jouself aan die verkeerde kant van God se woord bevind nie. As Jesus se profesie nie waar word nie, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Jesus se profesie en waarskuwings in Matteus 24 en 25, asook in al die ander evangelie boeke in die Bybel, gaan waar word, sodat jy altyd gereed is. Hou jou lampe vol, laat jou lig skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Pas op vir misleiding. Pas op vir valse profete, leiers en ikone. Daar's baie van hulle hier buite. Wees opreg soos duwe en versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Die Satan eis regte op binne God se troonkamer. Die Satan soek doodbloede vernietiging. Sorg dat jy die Heilige Gees sodat jy die Heilige Gees se stem kan hoor. Die Here sal jou wel lei in waarheid. Mag die Here se perfekte wil geskied, nie Koert se wil of jou wil nie, nie Satan se wil of mense se wil of leierskap se wil nie, mag God se perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Gaan raak nou stil en bevestig my woorde met die stem van die Heilige Gees. Gaan vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag gesê het. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek vandag u gesê het. Sta sterk in jou geloof, bly gefokus en moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Volhard onvoorwaardelike gebed en bly gehoorsaam aan die egte suiwer evangelie van God, die Bybel.